Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Soos jy nou al weet, ons het gekies om op die vrug van die gees te werk vir die volgende paar weke. En wat ons daardeur bedoel is, ek en jy is 'n geesvervulde volgeling van Jesus. So ons lewens is veronderstel om vol van die vrug van die gees te wees. Die eerste woordjie van die vrug van die gees is liefde. Is ons fokus vir hierdie week. En ons kyk hier in 1 Korintiërs 13 oor die liefde. 1 Korintiërs 13 vers 6 sê, en dit treur oor die onreg wat plaasvind en juig as die waarheid seëvier. Hierdie is daai twee pole van dieselfde muntstuk van liefde. Dis die kop en staart. Liefde is blymoedig, liefde is sagmoedig, liefde is vol vergifnis, liefde is vol van waarheid, maar liefde is ook hartseer. Liefde sê ook nee. Liefde is ook konfrontasie, liefde is ook tig. En hierdie is wat liefde so moeilik maak. Hierdie is wat die godheid so moeilik maak. 'N God van liefde stop my partykeer. 'N God van liefde praat hard partykeer. 'N God van liefde sê, omdat ek jou so lief het, skryf ons 'n story van jou lewe in. Hierdie story het dood in en hartseer in en pyn in en dit is nie 'n skok vir hom nie. Die liefde, hy verheug hom saam met die waarheid, maar hy treur saam met onreg wat plaasvind. Ek dink vir my persoonlik, hierdie is die balans van liefde. Ek is nie net 'n pa wat ja sê vir my kinders nie, ek is ook 'n pa wat nee sê. Ek is nie net 'n pa wat balskop en speel saam met my kinders nie, ek is ook 'n pa wat hulle invat, huiswerk laat doen, leer vir eksamen en indien nodig, tig wanneer dit nodig is. Hier is die balans van liefde. Kom ons vat dit weier, ook in ons land, ook in ons medemens. Liefde kan nie net altyd gee nie, liefde kan nie net altyd ja sê nie. Liefde moet nee sê, maar ek en jy moet bid, Here gee ons wysheid. In watter situasies sê ons nee? In watter situasies is dit harde gesprekke van konflik? In watter situasies sit ek my voet neer? Liefde kan nie saam met die onreg gaan nie. Liefde kan nie saam met dit wat verkeerd is gaan nie. Ek en jy moet bid, Here gee ons die wysheid om in elke situasie liefde reg oor te dra. Liefde sal altyd 'n mens aanraak, 'n hart aanraak en die beste vir jou naaste wil hê. Kom ons bid vir goddelike liefde. Here, liefde is nie one-sided nie. Liefde is nie net sag nie. Maar hoe doen ek dit in die praktyk? Here, hoe leef ek dit teenoor my kinders, my huweliksmaat? Hoe leef ek dit teenoor my naaste? Hoe leef ek dit in 'n land, Here? Wanneer staan ek op teen ongeregtigheid? Wanneer sê ek nee, genoeg is genoeg? Liefde dryf my om op te staan en op te tree. Here, help ons om regtig lief te hê, opreg lief te hê, soos wat U lief het. Wanneer U praat, wanneer U stop, wanneer U tug, is dit 'n volmaakte liefde. Help my Here om lief te hê soos wat U lief het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.